God wil 'n wonderwerk in jou lewe doen. Ja, jy het reg gehoor. Jesus wil 'n wonderwerk in jou lewe doen. En ons lees dit in die Bybel. Mense wat kom vra het, mense wat geroep het, mense wat aan hom geraak het. Hy het mense raak gesien en dan wil hy 'n wonderwerk doen. Maar wat ek agterkom is dat Jesus ons nodig het om saam te werk in hierdie wonderwerk. Hy het ons ook nodig. Hy kan nie sonder ons werk nie. Hy is nie een wat goed op ons afdwing nie. En 'n baie goeie voorbeeld kry ons in Matteus, Markus en Lukas, die man met die gebreklike hand, die man met die verdorde hand. En hy was in die sinagoge, hy was in die teenwoordigheid van Jesus, en dan sê Jesus vir hom: "Staan op en kom staan hier tussen hulle." En dan sê hy vir die man: "Steek uit jou hand." So wat het Jesus nodig? Die Here het nommer 1 jou gehoorsaamheid nodig. Nommer 2, hy het jou geloof nodig. Nommer 3, hy het jou gewilligheid nodig. En ek dink eintlik hierdie drie loop so aan een. As ek geloof het, is ek gehoorsaam, ek is gewillig. As ek gewillig is, omdat ek gehoorsaam het, omdat ek geloof het. Hierdie drie werk saam. Weet, Jesus kom eendag in Nasaret, die plek dorp waar hy groot geword het. En dan het die mense aanstoot geneem, want hulle het gesê, ons ken Jesus, wie is hy? Ons ken sy suster, ons ken sy familie, almal. En dan sê die Bybel, hy kon nie baie wonderwerke doen nie. So Jesus gaan en hy wil doen. Hulle is in sy teenwoordigheid, maar hy kort ook hulle geloof. Hy kort ook hulle gewilligheid. En dan pak ons dit baie keer, gee ons die Here die skuld. Ons pak dit op die Here en sê, nee, die Here wil dit nie doen nie. Ek weet nie hoekom God dit wil doen nie. Dis seker maar die Here. Dan moet ons dalk eerder na onsself kyk. Hy is gewillig, maar is jy gewillig? Hy wil, maar is jy gehoorsaam? Hy wil, maar glo jy dit wat God sê? En ek wil jou aanmoedig om te glo vanoggend, vandag te glo, God wil. En dalk moet jy vra, Here, wat wil jy moet ek doen? Hierdie man het ek sê, staan op, steek uit jou hand. En ek dink, ek wil weer profeteer oor jou, dat het tyd geword het, jy sal opstaan en jou hand sal uitstrek. Dalk moet jy net jou hand uitstrek en seën, en die seën van die Here uitstrek. Dalk moet jy hand uitstrek en sê, Here, help my. En God help jou. Dankie dat jy ook gewillig is, dat God 'n wonderwerk in jou lewe kan doen. Blessings.